Kombuis wordt met trots geborg door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Welkom in die groot kombuis. Nou ja, het is dinsdag en ons allemaal is moes maar honger. En ons probeer so 'n bietjie iets anders hier uit. Jy sal sy stem definitief herken op Groot FM 90.5. Want hy doen die drive time en dit is Sla die Pad saam met Ruben Delmas. Ek dink dit gee alles weg. Tussen 3 en 6 op Groot FM 90.5. Maar ons het gedink, hey, kom ons sit 'n gesig by die stem. En die man kan behoorlik kook ook. So baie welkom by die groot ontbyt. Baie dankie, is reuse vinnig. Ons gaan weer te kuier vanmôre. So, wat het ons nodig? Wat maak ons vandag? Kom ons begin op daar. So ek sê van één fout. Niet twee fouten, niet één fout. So, wat ons doen is, ik wil sommer net een vinnige middagetikkie maak. Like en uit die afwees saak, nou met al die virus en die goeders wat nie omtrek is, moet die mens ook natuurlijk gesonder eet ook, so van kardinale belang. So ek wil sommer net een lekker hoenderslaaikie in mekaar sit, en ek roep ons sommer Ruben se hoenderslaaikie. Ek like dit lijkt my ook eenvoudig, maar ek sien ook juist nog als een wat ernstig is op die sanitize gedeelte. Ek dink voordat ons begin is het van kardinale belang, want ons sê die hande so'n bietjie skoon kry daar. Ons maak hom skoon. En want hy moet vir so 20 sekondes, hy moet ons maar vry, nee? Die deur gaan daar so. Nodig. Alright. So waar begin ons, Ruben? So kom ons trek weg, ek gaan sommer begin by die hoenderkie. Ja. Om ons so 'n bietjie op te sny. Nou, ek hou daarvan om die hoenderkie net nie te groot te sny nie, maar ook nog nie helemaal te klein te sny nie. Soos hulle Engelsman sal sê, mooi bite size surprise. So ek gaan die hoenderkie net so vinnig hier so opchop. En ja, ek het 'n hele paar goedjies, dink die mise en place is die mooi woorde wat hulle sê. So die mise en place het ons reg in 'n plek gekry, so ek het 'n hele paar goedjies daar, so ek het 'n bietjie feta kaas, so 'n bietjie tomatietjies, croutons, lekker sousie vir bietjie later en natuurlik die speserye wat ons gaan bysit saam met die hoenderkie wat ons nou gaan braai. So terwyl die pan ook natuurlik bietjie warmer word, gaan ek so 'n bietjie olie bysit. Sommige natuurlijk van Be Well, dis canola en olive oil, so ek gaan sommer so 'n bietjie daarby sit, net so lekker. En natuurlijk, ek meen, Be Well het 'n verskillende reeks van olie, so as jy nou 'n knoffel olie wil ingooi, kan jy dit ook natuurlijk doen, maar ons hou dit sommer eenvoudig. Hy moes nou sê, hy's 'n man van eenvoud. So gaan die hoenderkie daar insit, sodat hy so lekker kan braai in die interim, dat ek die temperatuur net so 'n bietjie kan opdraai daar. So dis die belangrike ding hierdie en dan van daar af gaan ons so 'n bietjie spesery bygooi sodat raai bietjie temperatuur begin kry en dan sal ons so ietsiekie daar bywoon en dan gaan ons so heerlik deur roer hierdie. Kyk maar oor die algemeen Ruben, jy hou van kos maak, ons hou van eet ook baie gesond eet natuurlik. As jy nou kyk na die tipe van ding, som wat sê jy dit nou ideaal bedien? Is dit nou maar, soos jy sê, middagete ontbyt, jy kan besluit en hy kan som enigiets bedien word wat jy dan nou regtig wil? Ja, so ek sit nou maar genoeg van my, jy weet, die carbs en ons het genoeg van die proteïene. Ja. En ons het natuurlik die veggies, soos hulle sal sê, het ons nou bygesit. So ek probeer hom gebalanceerd genoeg hou, sodat mense so 'n bietjie van alles by het. So ek sal hierdie ookie net so apart eet, so dis so kom. En hy sal definitief vullend wees. Absoluut. So terwyl die hoender besig is om daar gehaar te word, jy kan ingeskakel bly, want ons gaan vir jou wys om by die finale produk uit te kom saam met Ruben Delmas en hy is een van die stemme op Groot FM 90.5. As jy nog nooit na sy show geluister het nie, hoekom nie? Dit is natuurlik tussen 3 tot 6 in die middag, so maak seker jy skakel in. Hy begin mooi aan die gang kom. So moet daarin sien gaan die net hierna gaan ons vir jou wys om by die finale produk uit te kom. Welkom terug in die kombuis. Ons kook saam met Groot FM 90.5 aanbieder Ruben Delmas. Sla die pad saam met Ruben Delmas en dit is weeksmiddag tussen 3 en 6, so jy kan definitief inskakel daarvoor. Ruben, ons maak jou eie dis. Kyk, jy's iemand wat hou van gesond eet. Jy hou van 'n ou hoenderkie. Ja. So ons het sommer om ook getitel, wat is die naam van die dis? Ek noem hom sommer Roepse slaaikie. Roepse slaaikie, Roepse slaai. So sê die hoender lekker aan mekaar geslaan vir die kykers wat nou nie gesien het nie, 'n lekker knoffeltjie bygegooi. Hulle sê mos is 'n goeie 'n goeie geermiddel om ook te gebruik. Ek sien 'n lekker kaasie wat jy hier maak. Ja. Wat behels die res van die proses? Is dit maar gooi by mekaar? Ja, so ek het nou alles by mekaar gesit. So ek het nou die hoendertjie gebraai met 'n bietjie knoffel, bietjie speserye en so 'n bietjie sout bygesit. En ek het op die hotelskool het ek geleer dat 'n mens spice maar soos jy aangaan gedurende elke stap van die proses. So dis dit gedoen. So ek gaan nou die hoendertjie bysit. Hierdie hoendertjie lyk nou lieflik. Hy's mooi gebraai saam met die knoffeltjie. So ek gaan hom 'n bietjie bysit wat ek van hou. Ja, ja, ja. En dan daarvan 'n bietjie knoffeltjie ook bysit so. So ek gaan 'n bietjie van hom daar oppak. So. Dan vat ons 'n bietjie van hierdie lieflike croutons en dis sommer net 'n gewone sout en peper geeseltjie wat ek daarby om sit. So ek gaan so 'n bietjie van hulle bysit. Ietsie vir die kleur, natuurlike tomatietjies, soos ons 'n bietjie rooi by vir jou. En natuurlike tomatietjie ook altyd 'n lekker smaakie aan hom. So ek gaan 'n bietjie van hom bysit. En dan laastens gooi ek net so 'n bietjie van daai voorraad gemaakte sousie, so honey mustard. Wat eintlik maar bydra tot die gesondheidsfaktor van die slaai. Absoluut. So ons moet net so 'n bietjie van hom oorstrooi daar. Sjoe. En daar is hy. Besigheid.
Dis basis dit en dan maak ons hom so vir 'n middagetjie en dan is basis alles daarby. En daar het jy ons gaan. So maak dit. So kom ons chat vinnig. Jy kan lekker kos maak, maar dan nou vanmiddag ook in jou show. Van ons kykers wat dalk nou nog nie ingeskakel het nie, jy kan ook luister via DStv audio kanaal by Groot FM 90.5. Is daar iets spesifiek wat jy vanmiddag bespreek op die show? O ja, ons is baie opgewonde. Ons het vanmiddag vir Len Miller op die program bietjie te kom gesels oor sy splinter nuwe album. So ek sien uit om met hom te gesels en dit gebeur maar so in die middag tussen 4 en 5 het ons gewoonlik een of ander kunstenaar of bekende om bietjie te kom gesels. En ja, so maak seker die skakel in vanmiddag so net na 4 vir Len Miller. Maar Henry, ek wonder of jy nie so 'n stukkie van daai ouetjie daar wil proe, dan kan ons bietjie kyk wat maak hy vir jou. Ons gaan net ek gaan nou kan proe en sê jy 'n ander virk. Ek het 'n ander virkie daarby gevat. 'N ander virkie. Sê wat maak hy daar. Ek moes hom net vang daar. Ruben. Dis baie baie lekker. Eerste klas, so daar gaan hy. Ja, moet ek net klaar kou, want my maat sê ek mag net kos in my mond praat nie. In die vooruitsig vir die show, wat kan mense verwag? Iets wanneer jy uitsien spesifiek? Iets baie opwindend is, ons doen natuurlijk die Muscles versus Mascara competitie. Ja, en dis maar die mans en die vrouwens. En op hierdie stadium is die mans en die vrouwens gelijk op. So as jy wil inskryf daarvoor, maak seker die skakel vanmiddag in op die program. So net na 3 uur gaan ons speel. En dit raak ook baie interessanter. En die mans en die vrouwens bitter competerend. So ons vraag klomp algemene kennis vraag. Ons gaan so'n bietjie van politiek en ons gaan na sport toe. En ons gaan na verskillende onderwerpe toe. En ons vraag algemene kennis vraag. So as jou algemene kennis goed is, skakel in vanmiddag. Ons gee lekker prys ook weg. En natuurlijk gaan die mans voorloop, gaan die vrouwens voel, wat gaan gebeur vanmiddag op die program? En as jy gewonder het, kyk, hierdie ou is committed. Hy kan lekker kos maak, hy is 'n goeie aanbieder, maar hy kan ook slaap op die job sonder om te slaap op die job. Nooit weer nie. Hy het vrydag so 'n bietjie die effekte getoets van 'n slaapel op die job. En daai natuurlik kan 'n mens ook maar bietjie gaan kyk op ons sosiale media platforms by Groot FM 90.5. Ruben, ek sien uit om weer dalk enig saam met jou te kook sterkte vir die show. Dit is Slaat die Pad saam met Ruben Delmas op Groot FM 90.5 tussen 3 en 6 in die middag.